Hallo, hallo, welkom hier so by Life FM. Jy is ingeskakel hier so op Voice of the Community saam met my, Amber Klaasen. Nou vandag is dit weer 'n baie spesiale gas hier so op die lyn. Saam met ons is Mirsha van der Merwe en ons gaan bietjie gesels oor 'n siekte wat baie mense aantas. Haar dogter, Kylie van der Merwe, het, soos hulle sê in Engels, severe scoliosis. En vandag gesels ons bietjie daaroor. Mirsha, baie welkom hier so op Life FM. Baie dankie. So, Mirsha, ek wil graag hoor, vertel ons meer van jouself en van Kylie. Oké, my naam is Mirsha en ons bly hier in Brakpan. Ons het so 2 jaar uitgevind dat sy scoliosis het, wat soos 'n S-shape loop. En toe het sy nou gegaan laas jaar, toe gaan sy by die doktersalle om te hoor wat kan hulle doen of hulle vir haar prys kan gee. Toe sê hulle nee, hulle kan nie, omdat haar scoliosis nou te ver is, soos 'n S-shape, moet sy gaan vir operasie. En ons mediese fondse cover nie alles nie. Dis hoekom ons probeer geld insamel om vir haar te gaan vir 'n operasie. Sy sou gegaan het hierdie jaar Maart, maar toe het ons nie die fondse gehad nie. Toe het ons gewag nou dat ons kyk om volgende jaar te vat. Maar soos ek sê, as sy voor die tyd geweet het van haar scoliosis, kon ons gegaan het vir 'n reis. Maar dit het te laat gevang. En scoliosis is definitief iets wat, soos ek sê, baie mense aantas, maar ook baie mense, vreemd genoeg, weet nie altyd wat dit is nie. Maar ek wil graag vra, hoe oud is Kylie? Sy het nou 14 geword in November. Sjoe, so in hoërskool. Ja, sy is nou graad 8. Maar ek dink sy het haar scoliosis van haar ouma gekry. Ja. Nou, met die skoliose, jy sê jy het so 2 jaar gelede uitgevind sy het dit, maar vir die mense wat nie weet nie, wat is skoliosis? Skoliosis is as jou spine skeef begin groei. Maar ek wil hulle net laat weet, as hulle sien hulle kind of hulle rug begin snaakse vorm maak, moet hulle asseblief dadelik uittoets, want op 'n operasie is 'n groot ding. Veral met 'n rugoperasie. Is reg, ja. Ja. So as hulle net sien hulle rug lyk bietjie nie reg nie, so bietjie skeef of so, dan moet hulle dadelik gaan toets, want dan kan hulle nog voorkom om te gaan vir operasie. Definitief. Nou, jy het gepraat van dat jy geld probeer insamel vir Kylie se rugoperasie. Nou, het julle soos 'n platform waar mense geld skenk, soos 'n Back a Buddy, of hoe werk dit? Dis reg, ja, ek het Back a Buddy, maar ek het ook vir hulle gesê ek kan my accountnommer gee as hulle bang is om enige links te klik. Die mense kan definitief in WhatsApp op 066 516 6917 as hulle graag Mirsha se bankbesonderhede wil hê. En Mirsha, hoe anders kan mense help? Net te support, en as hulle miskien net kan help vir familie en vriende te vra om ons in gebede te hou, dat ons net ons fondse kan kry, want dit is nie baie maklik nie, want ons geld kan dit nie cover vir die medies nie, so sy is op haar ouma se medies. En ja, dit is bietjie rof. Ja. Nee, definitief. En Mirsha, ek wil ook graag vra, as mense wil uitreik na jou toe, is jy gemaklik daarmee om jou nommer vir hulle te gee? Ek is meer as welkom, en as hulle wil vra hoe die updates gaan oor Kylie, sal ek het ook vir hulle stuur. Ek hulle het gegaan vir haar rugoperasie en sal ek soos altyd stuur oor haar rug en goeders. Is 067 859 5024. Asai. En Mirsha, enige laaste denke van jou kant af? Ek wil net vir almal sê baie dankie vir die ondersteuning en alles. Ek waardeer dit baie. Ek moet my net in gebede hou dat my dogtertjie kan gaan vir haar operasie. En net bid dat alles 'n sukses sal afloop. Wonderlik, wonderlik. En dis nou juis waar ons uitreik na al die luisteraars toe. As jy hierdie onderhoud hoor en jy wil graag vir Misha en Kylie ondersteun met Kylie se rugoperasie om 'n skoliose reg te stel, asseblief kom in kontak met ons of met Misha. As jy enigiets gemis het, stuur gerus vir ons 'n WhatsApp op 066 516 6917. Misha, van Life FM se kant af wil ons net sê ons bid vir jou en vir Kylie en vir die familie en ons weet God staan by julle. Ek waardeer dit regtig baie, baie dankie. Asai, dankie dat jy op die program was vandag. Ja, goed gaan met julle, dankie baie. En dit was dit vir Voice of the Community vir vandag. Onthou, stuur vir ons 'n WhatsApp op 066 516 6917.